Die sesde gedeelte van die wapenrusting is die swaard van die Gees, wat ons ook in vers 17 kry, waar hy sê in die tweede gedeelte, en die swaard van die Gees, dit is die woord van God. Die woord van God is ons swaard. Die Bybel sê dis 'n tweesnydende swaard en dit sny weg wat verkeerd is in ons lewens. Hy sê daar in Johannes 1 vers 1, in die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Hier praat hy van Jesus. Ons moet die woord gebruik as 'n wapen in ons lewens. Die woord het God vir ons gegee, die Bybel, om ons te versterk, om ons kennis te gee, om ons autoriteit te gee, want as ons weet wat die Bybel sê, dan kan ons autoriteit neem. Jesus het by sy versoeking elke keer vir die duiwel gesê, gaan weg van my af, want daar staan geskrywe. Daar staan geskrywe. Wanneer die vyand kom en hy wil hê dat ons moet moedeloos word, hy wil hê ons moet mismoedig word, hy wil hê ons moet twyfel, dan kan ons sê, maar die woord van die Here sê, wees bly. Die woord van die Here sê, moenie vrees nie. Die woord van die Here sê, hy vergewe ons sondes, of wat ook al jou behoefte is. Die woord van die Here is 'n tweesnydende swaard en dit sny weg dit wat nie van God af is nie. 'n Beeldhouwerker is iemand wat alles wegvat wat nie lyk soos dit wat hy maak nie. En dit sny, die woord van die Here sny al die dinge van ons af wat nie lyk soos God nie, wat nie lyk soos Jesus nie.